Ons kyk hierso na die meetmetodes op buffelhorings en hoe die meetmetodes verskil en wat ons daaraan kan doen om ons eie Suid-Afrikaanse buffels in 'n beter lig te stel en 'n beter kwaliteit vir die mense te kan uitwys wat byvoorbeeld wildteelers wat buffelbulle koop vir teelprojekte. Hier kyk ons spesifiek na die afdruk of 'n replika van die wêreldrekord buffelbul. Die buffel het in Tanzanië gelewe en hy is daar deur die leeu's gevang en hy is die amptelike nuwe wêreldrekord op Roland Ward se meetmetode. Nou Roland Ward se meetmetode is as volg. Jy vat 'n reguit lyn tussen die twee horings en hy gee vir jou 63 duim. Dit is die wyte van hierdie horing se buitemaat. Wat ons dink wat nie heeltemal reg is nie, wat net die buffel en die blauwillebees word op hierdie metode gemeet. Terwyl al die ander wild word die horing gemeet vanaf die basis op die langste pad na die punt van die horing toe of op die verste pad van die punt na die horing toe. En ons dink 'n buffel kom nie heeltemal tot sy reg op die Roland Ward metode nie. Dan die tweede metode is die Amerikaanse metode wat ek dink wat 'n beter metode is. Hulle noem dit die SEI metodes. Daar meet jy die horing van die buffel byvoorbeeld van die punt af meet jy hom. Jy gaan om met die horing. Op die verste pad gaan jy om met die horing tot op die punt van die ander horing. En dan meet jy die twee basisse van die horing. Byvoorbeeld van daar tot daar, hierdie is 10.5 duim wat hy wyd is, wat jy hierdie metode meet en dit gee vir jou indikasie van hoe groot dat die buffel is. Maar ons het nie gedink as Suid-Afrikaners dat dit heeltemal reg is nie. Ons kan nog 'n metode, ons eie metode ontwikkel waarop ons die buffel kan meet wat ek dink wat die kwaliteit van die horing en die buffel meer tot sy reg sal kom as jy dit op hierdie metode sou meet. En ek kan vir u wys hoe laat dit gedoen word om vir u te wys hoe groot ons eie buffels eintlik is en hoe meer onderskat hierdie buffels is. Kom ons kyk na die ander buffels. Nou kyk ons na 'n buffel wat baie klein meet in vandag se terme. Hierdie is 'n wildtuinbuffel, Kruger wildtuinbuffel en die buffel soos u kan sien, sy wyte is min of meer 36 duim. Dit is wat hierdie buffel meet. Nou niemand sal hierdie buffel op 'n veiling koop vanweë sy klein maat op Roland Ward nie. Die manne sal maar gaan tee drink en nie een sal na hom kyk nie. Maar kom ons kyk na 'n ander metode soos wat Roland Ward elke ander wildsbok meet behalwe die buffel en die blauwillebees. Word die horing gemeet van die basis al met die verste pad van die horing soos 'n kudu byvoorbeeld al op die spiraal van die horing word hy gemeet tot op die punt van die horing en dit gee vir jou die lengte van die horing. Maar om een of ander rede word die buffel en die wildebees nie so gemeet nie. Kom ons kyk nou na die verskil tussen hierdie buffel en die meetmetode teenoor die Roland Ward metode. Ons meet hierdie buffel sy horing nou daarvan af, al teen die horing op die verste pad. En ek dink dit behoort vir u 'n indikasie te gee van hoe groot ons eie buffels is wat ons eintlik min ag. Hierdie is nou seker nie 100% nie, maar dit is min of meer baie na aan wat hy gaan meet. Hierdie buffel meet 43 duim, soos jy kan sien. Dis die lengte van die horing. Die wêreldrekord se horing op dieselfde metode gemeet is 46 duim. Nou hierdie buffel verskil maar 'n 3 duim en dis die kleinste, dis nie die grootste nie. Dis een van die kleinste buffels wat ek nou hier vir u gemeet het. En hy meet feitelik horing op horing dieselfde as die wêreldrekord. Dan kan ons kyk na die buffels wat hier agter sien, daar's 'n 50 duim buffel en jy kan hom ook op 'n ander metode kan jy hierdie horing meet om vir jou 'n beter indikasie te gee van die kwaliteit van die horing. As jy die horing van die middel af meet na die kant toe, dan meet hy 23 duim. Dit gee vir jou op die eind van die dag dat hierdie horings eintlik gaan 46 duim meet. Of as jy hom van die voorkant af of van die voorkant af meet van die in die middel van die twee horings dan meet hierdie horing 26.5 duim. Dit gee vir u 'n ander lengte op hierdie horing.
Dis 52, 53 duime wat hierdie horing dan gaan meet uiteindelik. En mense sal nie dink as hulle 36 duim bil sien, laat daardie bil baie naby aan die wêreldrekord eintlik kan meet as jy hom op 'n beter meetmetode meet nie. So kan ons na die ander buffels kyk, 'n buffel van 50 duim met 'n mooi krul. As jy hom op hierdie metode meet, gaan hy baie groter meet as wat die huidige wêreldrekord meet, maar op een of ander rede kyk teelers nie so daarna wanneer hulle buffels koop nie. Dis maar net die wyte wat tel. En ek dink daar gaan 'n tyd kom wat mense meer na die kwaliteit van die horings gaan begin kyk en 'n buffel wil hê wat soos 'n buffel lyk en nie 'n buffel met sulke reguit pampoenrank horings wat eintlik na my mening niks werd is nie.